Elsa Els is lid van die gemeente. Dit is natuurlik die bultgemeente van ons gereformeerde kerk hier in Potchefstroom en ook betrokke by die Promosa hulpbediening. Dit is so lekker om met haar te kan gesels vanoggend. Elsa, hier in Potchefstroom, so op die voorstoep van die gemeente. Vertel ons, hoe lank is jy betrokke al by die gemeente self? Min of meer 40 jaar. So na my troue was ek so vir 2 jaar, was ons hervormers, maar toe het ek van my man 'n dopper gemaak en sedertdien is ons hier. Wonderlik, Anies. Kom ons gesels oor jou verantwoordelikheid by die Promosa hulpbediening. Wat behels dit alles? Kom ek begin by die oorsprong. Ek het vir seker 20 jaar 'n sopkombuisbedryf. Baie suksesvol in ons kerksaal, maar toe kom COVID wat dit stop sit aan daai aktiwiteite en so 'n jaar voor dit het Fika van Rensburg onder sy leiding begin om 'n groot skoonmaakaksie op die bult te loods en hulle wou ontslae raak van die baie karwagte en rondlopers. So toe raak ons terrein waar ons die sopkombuis hou ook nie meer baie geskik nie. En nou ja, na COVID het ek gevoel ek wil aangaan met iets anders en ek en Rolien Goede, wat daai tyd die voorsitter van die diakonie was, het hier gesit en bespreek wat is daar wat ons kan doen en sy het toe met die voorstel gekom dat ons by kinders betrokke raak. En so het die bediening by Promosa begin. Hoe is die ondersteuning nie net van die kerk self nie, maar ook van ander gemeentelede? Baie goed. Ek kry 'n maandelikse donasie vanaf die kerkraad vir die bediening, maar vir die aksies wat ons loods, kom 2/3 van die geld kom uit die gemeente. Hulle is baie ondersteunend op hierdie stadium finansiëel, maar die werk is nog maar ek wat dit doen. Kom ons praat oor daardie aksies. Wat behels dit elke dag? Ons het begin met 'n projek om vir die kinders skryfbehoeftes te koop vir die skool. En die projek het naderhand uitgebrei na skoolklere en later na kerspakkies, kruideniers vir die behoeftige gesinne in hulle gemeente. En oor die wintertyd het ons soms komberse en ekstra mieliemeel geskenk. So dit het nie net by die kinders alleen gebly nie. Sommige net so 'n duimsyfer, hoeveel kinders is betrokke, hoeveel van die ouers is betrokke? Ons is betrokke by die behoeftige gesinne in Promosa en daar's ongeveer 32 gesinne. Ek skakel met die diakonie by Promosa en deur hulle word al die werk gedoen. Hulle lewer af by die gesinne en hulle stuur vir my mooi fotootjies en ek kry baie mooi terugvoer van hoe die diakens dan nou die gesinne meer kere besoek en ook buitekerklike mense nader trek met die projek. Wonderlike werk en dit alles hier uit die hart van die gemeente uit. As daar ander gemeentelede is wat graag wil betrokke raak en wat ook een of ander ondersteuning wil gee, nie net finansiëel nie, hoe kan ons hulle betrek? Veral die einde van die jaar, want as ek skoolklere koop, dan daar's net een verskaffer in Potch. So jy plaas die bestelling en dis maklik. Maar die einde van die jaar met die kospakkies is dit nogal regtig 'n groot werk. Ons begroot so laas jaar R500 per gesin en dan moet jy nou begin goedkoopste soek, mieliemeel, rys, koffie, suiker. En dis nogal 'n groot werk om van winkel tot winkel te ry en dis baie op beslag 32 pakkies wat moet aangekoop word. So daar kan mense wat wil help sal regtig baie waardeer word. Kom hulle net in kontak met die kerk self? Is daar 'n kontakpersoon behalwe jy ook wat ons miskien 'n nommer net kan gee of jou eie? My eie nommer kan ek gee want dis op hierdie stadium net ek wat met hulle skakel. 082 46 00939. Daar het jy, dit is so 'n positiewe boodskap en die behoefte wat groot is en as daar enigiemand is wat graag wil inskakel, sal dit so waardeer word. Elsa Els, haar nommer is 082 46 00939 en sy is van die Promosa hulpbediening.